Ek groet allemaal in die wonderlijke naam van Jezus, die Christus, die Heere. Baie, baie welkom weer eens bij ons groepie, hart tot hart, en baie dankie vir julle liefde, julle gebede, julle ondersteuning, deurdat julle hierdie boodskap in die wereld instuur, en daar is die Heere besig om oralste te werk. Weens die feit dat julle die boodskap in die wereld instuur het, nuwe lede by ons kom aansluit, en nuwe gebede en vars gebede kan gebid word, ook vir hulle. Ek denk bijvoorbeeld aan Ria Smit van Namakwaland, Port Nollet. Sy vra dat ons vandag ernstig moet bid vir Leonie, vir Adriana en Billy, baie, baie siek met COVID-19. En Billy is in die ICU, so dit gaan nie goed nie. Dan is daar ook een gebedsversoek om te bid vir Willie en Ansie Jooste, ook vir Jan, sy skoonsister, Alida, kanker, en dan het Ria Geldenhuis gevra ons met bid vir Henriette, dat die Heere haar sal leiding gee, en al hierdie gebedsversoeke is moontlik, deurdat ons hier by hart tot hart ons boodskappe aanstuur, sodat ander dit ook kan hoor, en deel word van ons groepie hart tot hart. Ek wil vandag graag saam met jou bid vir hierdie versoeke en die Heere vertrou vir 'n deurbraak, oplossing en 'n magtige genesing in die naam van Jesus. Vader, ons kom vandag na u toe in die naam van Jesus. Heere my God, u het ons gemaak, u kinders. U is ons Vader, duur gekoop deur Jesus bloed, afgesonder in hierdie uur, as die liggaam van Christus Jesus. Kom ons na u toe om te bid, Heere, en te smeek en te pleit, vir Leonie, Adriana, Billy, Henriette, Willie, sy skoonsussie, Ansie, Willie en Ansie Jooste, Heere, en dan ook vir sy skoonsister Alida, baie, baie siek, maar Heere, ons weet nou mos, teen hierdie tyd, alle dinge is moontlik vir God om te doen, by die mens is dit onmoontlik, maar nie by God nie, by God is alle dinge moontlik, en Heere, ons wil vandag u pleit, en by u smeek, in die naam van Jesus, dat u sal voorsien, in leiding, in genesing, in brood, in water, in elkeen se lewe, ons bid van hart tot hart, dat die gees van die Heere, Heere, vaardig word oor elkeen, ons sal toevou met die krag van die Allerhoogste tot eer van die naam van die Heere en ons prys die daarvoor. Bind ons met 'n band van liefde, Heere, en werk u wonders deur ons, is ons gebed in Jesus naam en al die kinders van die Heere sê amen en amen. Welkom, goeienaand, ek is Prof. Pieter van Wyk. Die telefoonnummer is 0724091885. Indien jy 'n gebedsversoek het, iets nie verstaan in die Bybel, iets wat ek gesê het wat jy nie verstaan nie, is jy baie welkom met 'n kontak en ons kan daaroor gesels en ons kan daaroor praat. Ons is die afgelope tyd besig om meer en meer te leer oor God se plan, God se werking, God se toekoms, God se gedagtes rondom ons, die gedagtes van die Almagtige. Ons is besig om te kyk en ons het gesien dat as ons die plan van God in ons lewe wil inpas en deel word daarvan, dan moet ons alle beperkinge van 'n lewende God afhaal.
Ons moet nie die Here beperk deur ons ongeloof nie. Want by God is voorwaar alle dinge moontlik. God het 'n plan, 'n liggaamplan. 'N plan met die liggaam van Jesus. Maar hy het ook individueel 'n plan met elkeen van ons. En hy werk sy plan deur sy Gees in ons lewe, sodat ons kan inpas in die radwerk van die liggaam van Jesus. God se plan, ek gaan nou 'n metafoor gebruik. Byvoorbeeld met my pinkie is om my pinkie kragtig aan te doen, want sonder my pinkie het my hand nie 'n greep nie. Probeer dit, jy sal dit sien. So God se plan met my as pinkie om gesond te wees, om kragtig te wees, om funksioneel te wees, om lewendig te wees, dan mag geen krankheid aan my pinkie wees nie, want dit sal my hele hand se greep en werking beïnvloed. En daarom is dit belangrik dat jy as deel van die liggaam, as ook ek, in daardie persoonlike plan van die Here inpas. En daardie plan van God met elkeen van ons, as ook met sy liggaam, as 'n geheel, sluit nie 'n neerlaag in nie. God het nie vir my en jou neerlaag beplan nie. Die Bybel sê dat hy wens dat het met ons in alles goed mag gaan en dat ons gezond is, soos dit met ons siel goed gaan. Die Engelse Bybel sê die volgende, 3 Johannes 1, 2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Nou, die werklike betekenis van voorspoed of prosper is to succeed in reaching your destiny. Om suksesvol te wees, om jou lotsbestemming te bereik. Dit wat God vir jou en vir my beplan het. Nou, ek wil met my hele hart deel wees van die liggaam van Jesus Christus. En ek wil funksioneel wees, ek wil gesond wees, ek wil bydra tot die voorspoed van die liggaam, bydra tot die volle ondersteuning in werking in die liggaam. As ek byvoorbeeld nou die hart is, wil ek 'n gesonde hart wees, ek wil klop, ek wil funksioneel wees, ek wil werk, ek wil die hartspiere moet gesond wees, daar moet genoeg suurstof wees, en as jy die long is, moet jy sorg dat ek genoeg suurstof kry, om my funksie te vervul, en so ondersteun ons mekaar. En ek wil jy moet verstaan vanavond, dat ons lotsbestemming is die ewige lewe in Jesus Christus. Ons lotsbestemming is om suksesvol te wees in ons roeping, in dit waarvoor God ons op die aarde geplaas het. Maak nie saak of jy die pinkie of die oor of die oog of die long of die lewer, maak nie saak wat 'n deel van die liggaam jy is nie, jy moet kan jou lotsbestemming bereik. En ek wil vir jou sê dat om sonde te doen is om jou doelwit te verloor. Een van die verklaringe van die woordjie sonde is om die merk te mis, om jou eindbestemming te mis, om nie daarby uit te kan kom nie, want sonde sal jou verhoed om jou lotsbestemming te bereik. Maar ons weet nou dat die bloed van Jesus Christus, God se seun, ons reinig van alle sonde. So ons, ek en jy, gaan nie ons bestemming mis nie. Ons gaan nie ons lotsbestemming mis nie. Ons gaan uitkom by die doel en die plan wat God vir ons daar gestel het. En ek weet, God se plan in my lewe, een van dit is, dat ek alles sal oorwin. Die Bybel sê in 1 Johannes 5 vers 4,
Want alles wat uit God geboren is, ek en jij, is uit God geboren. Ons oorwin die wereld. En dit is die oorwinning wat die wereld oorwin het, namelijk ons geloof. En ik weet, daar is nie een van ons wat vandaag naar mij luister, wat wil sê, ik wil verloor nie. Man, ik het vandaag voorbij mijn laerskool gerei, wat ik een graad 1 was. Dat het nou weer baie herinneringe teruggeroep en dat weer baie herinneringe opgekom en toe ek voorbij rij, was op die hoofweg, terwijl ik zo afrijd, toe sien ek my laerskoolkie waar ik was. Ik zal nooit vergeet nie, toe die Republiek, die Unie van Suid-Afrika Republiek geword het, toe was ek in die laerskool. En ek sal goed onthou, die selfe paviljoene staan nog steeds. Die rugbyveld en die sportsveld staan nog steeds, precies nog soos ek het kan onthou. En ek sal onthou dat ek daar in atletiek verskriklik, gruwelik verloor het. Ek was heel laaste. My kort beentjies kon nie uitkom by die ander nie. En ek het laaste gekom. En dit was nie vir my lekker om laaste te kom nie, want ek het dit nooit vergeet nie. Ek het gehol met alles wat in my is, en ek het laaste gekom. Maar ek het toe later in ander dinge uitgeblink, maar atletiek was nie van my sterkpunte nie. Maar ek het daar verloor. Ek kon nie hardloop nie. Kon nie wen daar nie. En dit is nie lekker nie. En ek weet ook hier vandag, dat nie een van ons in die lichaam van die Here wil verloor nie. Ons wil nie ons gezondheid verloor nie. Ons wil nie ons positie in Christus verloor nie. Ons wil nie tweede kom in die wedloop, want die Here laat allemaal wen. Ons gaan allemaal diezelfde kroon kry. Maar ek wil nie tweede kom, die tweede beteken, ek gaan het mis. Ons moet eerste kom. En ons allemaal saam gaan eerste kom. Ons allemaal saam gaan by die Here opeindig. Daar gaan nie een voor die ander een wees nie. Ons gaan dieselfde loon kry, ons gaan dieselfde behandeling kry, ons gaan dieselfde wit kleed dra, ons gaan dieselfde positie kry. Ons is allemaal konings, ons is allemaal priesters van onze God, en ons gaan allemaal saam met Jesus regeer. En dit beteken, as jy tweede kom, het jy dit gemis. En ons, ek en jy, wil nie tweede kom nie. Ons wil in Godse plan inpas. Ons wil suksesvol wees. En om suksesvol te wees, is nou weer een ander definitie. Dit beteken vir my as mens, as ek suksesvol wil wees, beteken dat geen versoeking, geen misleiding, geen aanval, geen werking, geen ondermyning, geen spreke, niks van die bose se kant af, sal my kan onderkry nie. Ek sal oorwin oor elkeen van daardie dinge. Dit vir my is sukses. Dit is vir my sukses. En ek glo, as ek nie eens geestelik suksesvol kan wees nie, kan ek nie in die natuurlike realm ook suksesvol wees nie. Ek moet suksesvol wees en die woord van God bied my daardie sukses aan. Die woord van die Here help my, want in die eerste plek is ek suksesvol as ek oorwinning oor die wereld behaal. Met ander woorde, alles wat die wereld my kan toe gooi, ek is meer as 'n oorwinnaar, want in Christus het ek oorwin, want ek leef in sy oorwinning wat op die kruishout behaal het. Toe hy gesê dis volbring, die oorwinning is behaal, ek leef en ek wandel in sy oorwinning. Daarom sê ek, ek en jy moet leer om in Christusse oorwinning te leef, te loop en te wees en te is. Daar is een weg om suksesvol te wees in my geestelike lewe, as ook in my natuurlike lewe. Daar is een wonderlike weg tot voorspoed. En miskien moet ek dit vir jou in die Bybel uit lees. Die eerste vers wat ek vir jou wil voorhou
as ek en jy suksesvol wil wees, en onthou net een ding, om suksesvol te wees, moet ek en jy ons afhanklikheid van Christus verklaar. Jezus het gesê, sonder my kan julle niks doen nie. Ek wil jy ons moet dit onthou, kind van die Here, moet dit nooit vergeet nie. Moet nooit, en ek wil het met liefde sê, moet nooit dink, ek en jy bereik iets deur ons eie vermoë nie. Ons doen nie, wel ek doen nie. Ek herken my afhanklikheid van die Here af. Die Bybel sê in Johannes 15 vers 4, ons het al baie oor hierdie gepraat, bly in my, soos ek en julle. Bly in my, soos ek en julle. Dan sê in vers 7, as julle in my bly, en my woorde in julle, hier kom het weer, my woorde in julle, ek en julle, julle in my, my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê, en julle sal het verkry. En dit sê vir my, en het spreek vir my, van sukses. Ek sal suksesvol wees in my dagelikse lewe. Ek sal elke versoeking oorwin. Ek sal elke diaboliese invloed in my lewe kan oorwin en afsny. Ek sal kan in die gees van die Here wandel. Hoekom? Want ek volg die wenresep van God. God het 'n wenresep. Ek weet nie wie het weet nie. Maar daar is 'n wenresep. Jy weet mos as jy nou 'n koek bak en jy maak die resepteboek oop en jy volg die instruksie, kom daar die koek 100% uit. 100%. En baie keer mis ons van die bestanddele of die hoeveelheid. En ons is nie seker nie, want van ons na pond en pond na kilogram en kilogram na gram en ach, tyd keer kan dit jou de mekaar maak. En dan praat hulle nog van water wat gram is en vloeistof wat ook al onse is en suiker wat in onse afgemeet word. Ag, en dan maak het hou nou eers weer die mekaar. En dan partykeer voeg jy verkeerde hoeveelhede by. En wat sê dit vir my? Het sê vir my, ek volg nie die resep nie. En die resep is belangrik om die koek perfect te kry. Soos die uitvinder, die eerste bakster of bakker van daar die koek. Ons moet dit precies net so doen. En God beloof sukses as ons in hom bly en sy woord in ons. Dan is daar belofte van sukses vir my en vir jou vanaand. Ons kyk na die eeuoue skrif in Josua 1 vers 8. En hier begin die wenresep. Hierdie wetboek, aan woorde, hierdie Bybel. Ek wil dit eintlik verder vat. Hierdie nuwe verbondsbeloftes mag nie uit jou mond wyk nie. Die woord van God mag nie uit ons mond wyk nie. Die apostel Paulus skryf in Kolossense 3 vers 16 aan die kerk en hy sê, laat die woorde van Christus ryklik in julle woon. Daar's 'n rede daarvoor. Want die woord van God kragtens Johannes 6 vers 63 is gees en dis lewe. So die woord produseer gees en lewe. Hoe meer die woord in my lewe is, hoe groter is my oorwinning. Jesus hierdie koninkryk van duisternis en hulle God, Satan, verwoes met 3 verse uit die Bybel uit. 3 verse, daar staan geskrywe, of daar is geskrywe. 3 verse, toe het Satan hom gelos, toe het hy gesien, ek gaan nie regkom nie. En hier is honderde, duisende beloftes in die woord van die Here. Ons moet dit net in ons mond kry, in ons hart, en dan sal die volgende gebeur. Hy sê, hierdie Bybel, hierdie woorde van my,
mag net jou mond wyd nie, maar bepeins dit dag en nacht, oordink dit, sodat jy nou gesed kan handel volgens alles wat daarin geskrywe staan. Nou kom ons kyk gou-gou nie na so drie dinge. 1, die woord mag nie uit ons mond uitwyd nie. 2, ons moet die woord bepeins dag en nacht. Dag en nacht. Ons was nou allemaal gisteren in kerk. Ons was in die dienste, vir die van julle wat die voorreg gehad het om in 'n Pinksterdienst te gewees het of in 'n want ons het Pinksterfeest gevier reg oor die Christelike kerk. En as ek Pinkster sê, verwys ek nie na 'n sekere denominasie nie. Ons was nou in 'n Pinksterdienst gister gewees. En ons het geleer wie ons werklik is en wat ons is tot die voordeel van die liggaam van Christus. Ek onthou die boodskap, ek het die boodskap gebring, so ek onthou hom. So ek kan daai woord bepeins en oordink. Ek het dit. Ek weet wat ek gelees, ek weet wat ek gesê. Maar hulle wat na my geluister het, jy wat na jou predikant geluister het, hoeveel van daai woorde onthou jy nog? Daarom kom die weg tot voorspoed, tot ons vandag. Bepeins die woord dag en nacht. En dan, die derde ding, is van kardinale belang. Wandel volgens daardie woord. Wandel volgens daardie woord. Want as ek in Johannes 15 vers 7 lees, is dit carte blanche. Weet nie wie het agterkom het nie. Daar beteken ek enige ding vra. Maar wat word bedoel by enigiets wat jy vra? Enigiets wat jy vra volgens die woord. Enige iets wat jy vra volgens die woord. Die woord is ons krag en ons leiding. Maar hoor wat sê Psalm 1 vers 1. Welgelukzalig. En hier kom ons nou by die wandel nou gezet volgens die woord. Efesiërs skryf, hy sê, wandel nou gezet, nie as onwijze nie, maar as na wijze, wijze mense. Hy sê, wel gelukzalig is die man of die vrou wat nie wandel in die raad van die goddeloose en staan op die weg van die sondaar en sit in die kring van die spotter nie. Drie saligsprekinge, dis wel, gaan wel met jou, jy is gelukkig en jy is salig. As ons weier om te wandel in die raad van die goddelose en ons weier om te staan op die weg van die sondaar en ons weier om te sit in die kring van die spotter. Maar sy beha is in die wet, die woord van die Here en hy oordink dit dag en dag. Hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd, waarvan die blare nie sal verwelk nie, en alles wat hy doen, voor hy voorspoedigheid. Die wenresep, hier is die wenresep, ek en jy moet verstaan, dat as ons in Godse plan wil inpas, kom ons wandel na die woord, kom ons bepeins die woord, kom ons praat die woord, kom ons spreek die woord, want dit sal ons intrek in die plan van God. Baie mense vra my, wat denk jy is die plan van die Here met my? En sê, ken jy die woord? Wel, ek lees so nou en dan. So dan sê jy nooit weet wat God se plan is met jou nie, want die woord lei jou in die plan van God in. Dit is absoluut so. Die Heilige Gees lei ons in die waarheid. As ek nie die waarheid ken nie, hoe gaan ek sy leiding volg? Onthou net, Jesus het gesê, die Heilige Gees sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. As ons nooit 'n gesprek met Jesus het, deur middel van sy woord nie, hoe gaan die Heilige Gees ons lei? As ons nie eers 'n gesprek gehad het, want Jesus het geweet, ons gaan sy gesprek vergeet. Maar as die Gees van die Here nou vir ons iets sê, dan sal hy ons herinner aan wat Jesus gesê het. En dis belangrik. Want ons wil kom by die gawes en die bediening daarvan. So ons moet nou al leer om volgens die woord te dink, te bepeins, te wandel en
op te tree en te praat. Dit is baie belangrik. Want hoe weet ons wat die leiding van die Heilige Geest is als ons niet een gesprek met Jezus gehad het nie? Onthou net, Jezus het gesê die Geest sal julle lei in die hele waarheid. Hij is die waarheid. So ons moet hom leer ken. Ons moet weet wie hij is. Kom ons bid saam, Vader, baie dankie. Dat hy aan ons een wenresep gee. Een wenresep om voorspoedig te wees. In ons verhouding met u, in ons oorwinning teenoor hierdie wereld, in die kracht van die Heilige Geest te wandel. Dankie vir een wenresep. Heer, ek wil vanavond bid vir elk een van hart tot hart en allemaal wat na ons luister reg oor die wereld. Dat u hierdie wenresep in ons gees, in iets, en brand en inskrywe. Soos u dit daar die dag op die berg gedoen het, met u vinger die wet van die Here ingegraveer het. Laat u woord so in ons harte ingeets en gegraveer word deur u gees, sodat ons in alles wat ons doen suksesvol kan wees. Ons eer u daarvoor, ons prys u daarvoor en ons aanbid u in Jesus naam. En al die kinders van die Here sê amen en amen. Kind van God, as die Here my lewe spaar en het gaan goed met my, dan sal ek môre aand weer saam met julle kuier. En ek weet het sal goed gaan met my, want ek probeer maar, jy weet, in die wil van die Here wandel, in sy woord wandel en deur sy woord gelei word. Ek is ook maar soos jy, ons sukkel party daar, maar ons wen op die einde van die dag. Want ons is wenners, ons is nie verloorders nie. Julle moet 'n wonderlike aand hê. Baie Jesus liefde vanuit my hart tot jou hart. Groet ek jou in Jesus naam. Tot môre aand, totsiens.